Enige persoon wat kyk wat ek gesê het binne die Withuis, kan duidelik gesê, ek het nie gesê daar's geen plaasmoorde nie. Maar ek het gesê dat ons 'n ernstige probleem met misdaad in Suid-Afrika, en dis die probleem. Dis nie 'n genocide nie, dis 'n groot misdaadprobleem wat ons het binne Suid-Afrika. En net soos jy, as jy by die dokter se kantoor kry, jy sal nooit gesond word as daar's 'n misdiagnosis wat die probleem is met jou. Dan gee hulle vir jou die verkeerde medisyne, miskien kap hulle af vir jou been wat nie siek is nie, die verkeerde been. So ons moet baie, baie ernstig wees oor die diagnosis wat verkeerd is in Suid-Afrika. Ons het 'n misdaadprobleem in Suid-Afrika. En dis wat ek verduidelik het. En ons moet daai probleem hanteer. En ja, ons het plaasmoorde in Suid-Afrika. Daar's een moord is een moord te veel. Maar as ons sit nou om te praat oor genocide en daai soort ding, dan is ons besig met 'n misdiagnosis en ons sal nooit die probleem se oplossings kry nie. Ons moet fokus om hoe ons Suid-Afrika meer veiliger gaan maak, hoe ons meer polisie op die straat kan sit en hoe ek kan seker maak dat daar die mense wat besig is met moord en alles gevang is en dat daar's gevolge daarvoor. En as ons dit kan regkry, soos ander lande wat selfs ook dit doen, dan sal ons begin om die probleem te hanteer. Maar as ons sit en ons sit met 'n klomp misdiagnoses, dan daar's geen manier dat ons die ernstige probleme kan uitsorteer nie.